Goeiemôre, dis ons verjaarsdag vandag en 'n hele jaar van goeiemôre, good morning. Ja, Jene, en ek moet sê dinge het definitief baie anders gelyk wanneer 'n mens dink aan 'n jaar gelede, nê. Nee? Ek meen, is nogal interessant hoe alles net, ek dink die woord wat ek soek is volmaak voel na aanleiding van hierdie reis. Maar ek het so 'n bietjie gaan terugkyk na ons heel eerste oggendpraatjies. En ons het begin met die sogenaamde doll trend. Onthou julle dit? Aha. Waar mense met kunsmatige intelligensie poppies van hulle self gemaak het. Onthou julle dit? Ja. Onthou dit baie baie goed. Ja. En ons het lekker op daai bandwagon geklim, nie waar nie, Raad? AI, ja. Ons het van ons goeiemôre good morning span ook mos nou maar almal poppies gemaak. Ons het. Ja, lekker. Ja, en dan weet ek ook baie mense het dit interessant gevind dat ons gesels het oor die Lunar Recycle Challenge, 'n kompetisie waar NASA 3 miljoen dollar aanbied vir idees om ruimtevaarders se afval in die ruimte te herwin. Maar toe gaan grawe ek nou so 'n bietjie verder en ek besef toe die ruimtetuig waaroor ons onlangs gepraat het, dis nou Artemis 2 of daai sending liewer, is eintlik deel van die rede waarom hierdie kompetisie toe nou bekend gestel was. Rarig. Ja, Dit is 'n blijkbaar. interessante feit. Hierdie hele ruimtevaarde ding is vir my net so, ek kan amper nie, like, I can't wrap my head around it. I just find it so fascinating that there are people that are so smart that things are happening in space. I think it is amazing. Dit wys net hoe vinnig dinge ontwikkel, van sosiale media tendense tot ruimtetegnologie. Nou kom ons neem dit so 'n tree terug en kyk na waar alles begin het. Kan nie wag nie. Kom ons kyk. Hartlike welkom by Goeiemôre Good Morning. Ek is Rosanne McKenzie. En ek is Elsa Esterhuizen. En hierdie is ons heel eerste regstreekse uitsending van Goeiemôre Good Morning, die ontbytprogram waar ons Maandag tot Donderdag jou oggend op die regte manier gaan begin. Beslis, saam met ons in die ateljee het ons ons finansiële kenner Thys van Zyl. Wel dames en Pieter, ek is net vir een ding hierso. Goeiemôre. Dankie, Thys. En ons het natuurlik groot nuus. Pieter Koen is terug vanaf Texas in Amerika as ons mede-aanbieder. Welkom terug. O, oh, dis vir my baie baie lekker. En wat is dan nou lekkerder as om op eie bodem te kan sê vir julle en die res van Suid-Afrika, goeiemôre, good morning. Is lekker om terug te wees. Is so lekker om deel van die span te wees. Julle lyk vars vir my hierdie oggend. Ja, nee, kyk, Pieter, ons is so bly jy's terug en ek is so bly om deel te wees van hierdie span. Ons nog lekker elke Maandag tot Donderdag saam met julle kuier. Dit voel soos 'n ander leeftyd. Arnold en Thys is natuurlik ook vanoggend hier. Môre, julle. Welkom, julle. Happy birthday. Dankie. Baie geluk. Happy birthday vir julle ook. Kan jy Waar is glo? jou boksie dan Ek wil vanoggend? net sê, waar's my backup tunes dan? Thys. Ai, julle Nog steeds bly dat so jy hier is. onvoorbereid. Money, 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 money. Is daar nog my ringtone? Ten minste. Focus, eye on the prize. Wat was jou gunsteling oomblikke, julle Arnold en Thys, van die afgelope jaar? Sjoe, daar was baie. Daar was 'n hele paar emosionele oomblikke, maar vir my een van die grootste wat my regtig beïnvloed het, was die onderhoud wat ek met Paul Sinton Hewitt gehad het, wat Parkruns begin het. Na Parkrun begin het, is nou 15 jaar terug, is daar meer as 10 miljoen mense reg oor die wêreld in 27 lande wat deelneem aan, ek kry eintlik hoendervleis as ek daaraan dink. Een klein idee wat miljoene mense kan affekteer en hulle lewens kan beter maak. Nou moet jy jouself afvra, as jy by die huis sit en jy dink, ek het hierdie idee, maar ek weet nie hoe om te begin net. Begin net die ding. Ek dink die hele punt daarvan is net, gooi nie die ou klip in die water en sien waar die rippels heen gaan. Gaan aan, begin net. Ja, yes, like it. Ja, ek dink ja, 100 episodes. Dit was my nogal uitstaan geweest net. En ek dink net om die vriendskap met julle drie te kon gebou het en Annie langs aan my. Ek dink dit was my ook baie spesiaal geweest en net om te sien dis van sterk tot sterk en ek sien uit na die toekoms van hierdie program. Ek het nie bedoel die goedes wat ek oor die leeu's gesê het. Dit was net 'n ou grap. Ja, nou doen die nuus goed, jy weet, nou trek ons dit terug, ja. Wel, ek hoor die span het vir ons 'n lekker video bymekaar gesit van 'n paar van ons gunsteling oomblikke. So kom ons kyk bietjie hierna. Wat wys die vrou? Twee vingers. Wat beteken dit nou? Ek praat nog, Ons dame. 2 minute van nou oor, Maar ek ja. praat nog. O, Hier by ons by Ateljee C ruik hierdie ongelooflik lekker. Ruik baie baie lekker. Net so terloops, ek hoor 'n voeltjie fluit, jou onderklere is dieselfde as jou voorskoot. Is dit so? Ek is nogal 'n ou wat redelik skugter is vir hierdie Ek diertjies. is nogal verbaas, Pieter, want jy sou lekker sport. Soos daai. Kyk vir Britney Spears. Oh my. Hi. So op te. Sy koppie. Hallo. Dis presies dit wat jy sê. Ek kan verstaan hoekom dit 'n ou die vrees Hoe amazing is hierdie? Maar dis julle idee, Pieter, ons kry daar die oumas wat so intoe kom wat hulle hele lewe bang was vir die diere. En dan kom hulle daar en dan vat hulle en dan sê hulle weet nie hoekom hulle eintlik bang was nie. 1, 2 en dan klap ons. 1, 2 en klap. Jy kom maar klap. Yes, julle het dit. Hou vas, Ali. Okay, julle. Dames, ons is jammer julle kan nie hierdie reuke vang nie, maar oh, hierdie is baie baie lekker. Daar kom die musiek. Wanneer sit ons die rooiwyn by? Of is dit te vroeg in die Annie, oggend? sst, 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 ons sal koffie geniet nou. Ramkatte. Dit is so lekker, Ramkat nee. Mafia. Dit lyk soos Tuis vandag. Hy lyk soos 'n ramkat. Ek het net die moves. Trend dit. 'n Rustige naweek gehad, Ja, Tuis. my vriend. Ai, ek gaan net sê waar toe gaan ek volgende week. Annie, ja. Mooi julle. Hierdie moves met Jonathan Erasmus, kyk nou. Moontlike audisie vir Chicago. Okay, julle. Yes! Supercharge! Yes! Supercharge! Yes! Supercharge! Yes! Goal! Yes! Goal! Yes! Goal! Yes! Yes! Woo! Wat is die plan vir ons vandag? Wat moet ons maak? Wel, hopelik gaan ons eindig by so. Hopelik. Dan gaan jy daai vinger vat. Welkom terug by Goeiemôre. Good morning. Dit is nou tyd vir 'n bietjie musiek en ons luister nou na Tino met sy splinternuwe enkelsnit Op en Top. Kan ek hom speel? Ja, kom staan. Sy het my kop. Ja! Chicken noise like that. Kyk hoe mooi lyk dit. Dis 'n bietjie off Kyk hoe center. mooi lyk dit. Jy weet, Want dit wie wil nou is 'n perfekte nee. koppie hê? Môre. Ah, kyk net hoe glimlag hy vandag. Vrydagoggend vir jou, Tuis. Ek kan nie wag nie. Ai, Tuisie, lekker dansie daar aan die einde, net moet vir jou Ja, sê. yes, like it's been a while since I had a good dance. Onthou jy daai oggend toe Siri saam met jou aangebied het? Ja. Daai was ook 'n hoogtepunt vir my geweest. Ons het so gelag. Sweer ons is die vyf oudste teenagers in die hele wêreld. Wel, dit was nie net oomblikke gewees wat ons lekker laat lag het nie. Ek meen, daar was ook baie belangrike gesprekke wat ons kon voer en wat 'n mens persoonlik nogal, wel, my gesprek met Sandy Schultz het my nogal aangedaan laat voel. Maar was daar miskien daai gesprekke wat ook vir julle uitgestaan het? Ek dink aan die gesprek wat ek gevoer het met Jamie Fine. Sy is 'n Kanadese musikant wat hier by ons was eintlik en dit was vir my net so lekker, want sy is ongelooflik talentvol, but she also had a very important kind of perspective on mental health and how important it is not to just take what you see on social media at face value and how important it is to actually work on yourself and not compare yourself to someone's highlight reel, en daai tipe mental health en geestesgesondheid en emosionele werk is nogal vir my regtig belangrik, en die feit dat sy so famous is en dit is vir haar ook belangrik. I really enjoyed that chat. Ja. Ja, ek dink ons het regtig vir haar baie spesiale onderhoude gehad. En een wat nogal baie terugkom was, wat ook na in die hart was, was die onderhoud wat jy met wat is haar sussie se naam? Die dogtertjie wat weggeraak het, ekskuus. O ja, Jocelyn. Ja, daai was 'n groot een vir ons. Ja, ek kan nou nie glo ek het haar naampie verander. Ag, vergeet vir 'n oomblik nie. Jammer, En onthou julle maar die daai was vir my baie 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 na in die hart. Net so vinnig kortliks ook daai ene wat jy gehad het met die dame wat oorsee was In vir haar Israel. kind in Israel en die Tydens bom die wat geval het en Toe die daai bomme nog geval het in die agtergrond. Ja, ek is net spyt hulle het nie 'n stukkie van ons sokkie. Ai. Of ons kut Darren. Verstaan? Ja, oorwurm is een van my gunsteling oomblikke, ek moet sê. Maar hulle kan natuurlik nie die hele program wys nie. Ons is in die algemeen 'n hoogtepunt. Maar ja, op 'n oorwurm. Vir almal van julle, as julle enige van hierdie oomblikke gemis het en weer wil geniet saam met ons, moenie vergeet van ons YouTube kanaal nie. Ons gaan loer daarin. Vir nou is ons eers 'n bietjie later terug.